Ja, ons is so kilo of 3 in Sonnerust in. Op hierdie stadium nie moer tegnies nie. Baie hobbels en gate en slote, maar daarom nog niks erg nie. Maar het is baie lekker om 'n ander deel van die park te explore weer. Waar ou nou nog nooit was nie. Hier gebeur nie verskriklik baie op hierdie stadium van 'n diere point of view af nie. Maar ons sien daarom 'n paar zebras en bokkies. Ons het nou 'n goshawk gesien ook. Hier en daar 'n voeltjie soos op hierdie boom hier so. Pragtige voeltjie. Vir die kamera gryp. Kyk of ek 'n fotootjie kan kry van hom. Mooi sit hy daar. En dan mars ons voort.